Ek sit hier met Johnny. Johnny is van Klawer. Johnny van Invincible speel vandag hier. Johnny, wat kan jy sê, man? Wat verwag jy van hierdie wedstryd? Kykie, ou basie, middag julle. Ons het mos verlede week, toe stamp ons mos vir Doringbaai. Nou is ons 'n bietjie hoog. Nou ek glo ons kan hom deurtrek. Ons kan hom deurtrek. Maar daar sal ons 'n bietjie moet beter verdedig. En Vredendal is gevaarlik en hy is 'n paar gevaarlike manne. Maar moet ook nie vir ons weggooi nie. En destyds, ek glo die skare gaan vir ons ook dra. Ons span gaan die skare dra. En basie wil jy weet van die hoe hulle vergelyk met ons. Presies. Okay. Ons weer aan die ander kant, ons verskil nie reg so baie van mekaar nie. Hulle het maar net die tegniek 'n bietjie vir, hoe sê man, beter gemaak. Soos baie van hulle nou op die stadium sien ek hulle konsentreer nie regtig soos opgate nie. Die flyer byvoorbeeld. Hy het 'n paar opsies wat hy kan uitoefen. Maar hy observe nie regtig so lekker nie. Wat is jou prediction vir die eindstryd? Ek praat spesifiek van die A-span. Die score. Nou se game. Yes. Ek dink Vredendal is behoort so 30-32 en ek dink ons 22-22 sal die behoort die score te wees. So jy sê jy's van Klawer, maar jy sê wragtig vir my dat Klawer gaan nie wen vandag. Nee. Nou maak 'n regstelling. Daai het ek nie gesê nie, maar ek sê net wat ek voel, wat gebeur, alhoewel ek glo ook dat ons kan wen, ons kan wen. Maar op die stadium is Vredendal nogal beter as ons. Baie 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 dankie, Johnny. Alle voorspoed. Dankie. En Ja, praat maar. en julle moet toch eens kwaad wees nie. Ek sê maar net wat ek dink. Okay, Johnny, Baie dankie julle. Okay.